oulike kinders. Het is so lekker om samen met julle te wees. Oom Willem gaan gou vir ons ietsje uit die Bijbel uitlees. En daarna gaan ons bij Bart hulle kuier om bietjie te hoor wat hulle te sê het vir ons. En dan gaan ons een lekker liekie saam sing. Right, nou kom ons lees vir oggend 2 Korintiërs 4 van vers 7 af. Al is God bij mij, is ik maar een doodgewone mens. Ik is soos een breekbare kleipot. Die lewe stamp mij ook maar goed rond. Toch draak ik baie waardevolle skat hier binnen in mij rond. Daarom moet jullie weten dat die groot kracht van God wat door mijn werk glad niet uit mij komt. Integendeel, ik krijg dikwijls zwaar, maar ik is nooit mismoedig nie. Ik weet niet elke dag precies wat ik moet doen nie. Toch is ik nooit radeloos nie. Ik word vervolg, maar ik weet God los mij nooit alleen nie. Ik word ondersteboe geloop, maar ik sta elke dag weer op. Goed. Paulus sê, ons is soos kleipotte, nê, wat makkelijk kraak. Kom ons hoor bietjie wat sê Bart hulle daaroor. Tada! Stoffel, ek is dan baie blij dat jy help om koek te bak. Ja, ek is dan juist goed in enig iets anders nie. Eintlik ook nie koek bak nie. Maar ek het lekker vir jou gelag vir al die grapjes wat jy gemaakt het. Ja, maar... ek is nie eintlik perfect nie. Ek kan nie lees nie, of ek kan een bietjie lees, maar ek kan nog nie mooi al die woordjies lees nie, en ek kan nog nie baie somme maak nie, ek kan nie rugby speel nie, ek kan nie vinnig hardloop nie, want my voete is dan groot. Ach, toch nie. Maar Stoffel, ek wil by jou weet, hoekom maak jy altyd vir jou self een gezichtje soos Hans Worsie? Is jy nie ook soos ander kindertjies net een gewone seentjie nie? Ja, ek is. Maar ek maak maar vir my Hans Wors gezichtje, want ek kan nie soos die ander kinders wees nie. En hoe is dit? Ek kan nie goeie somme maak, of vinnig hardloop, of vinnig swem, of goed praat, al daai goed nie. Maar jy hoef nie soos die ander te wees nie, Stoffel. Ons allemaal het vatte, die Bijbel sê, ons is soos gebreekte kruike. Weet jy wat se kruik? Nee. Het is een pot wat van klei gemaakt is. En die Bijbel sê, ons is allemaal soos gebreekte kruike. Ons het kraakies en ons is partijplek stikken, maar ons kan allemaal nog vir Jesus iets beteken. Denk jy, ek kan ook nog vir Jesus iets beteken, hè? Natuurlijk! Natuurlijk, Stoffel, jy doen dit klaar. Ons vertel ons altijd vir die kinders van die Jesus en jy help ons daarmee. O ja, want Jesus is baie lief vir kinders. Ja, al lyk hulle soos Hans Worsies, en al het hulle groot voete, of kan nie goed lees of somme maak nie, of hulle kan nie rugby speel of vinnig hardloop nie. Ja, Jesus is nog steeds lief vir hulle, en Jesus gebruik ons om vir ander kinders te help. O, hy wil baie graag vir ander kinders help. Dis goed, Stoffel, sien jy? Ons is allemaal Jesus' kruike, al is ons nie perfect nie. Ja, ek is eintlik bly, ek is nie perfect nie, Bessie, want dan kan Jesus vir my gebruik net soos ek is. En dan voel die ander kinders ook mos nie sleg nie, want hulle is ook nie perfect nie. En as ons allemaal nie perfect is nie, kan ons mekaar aanvaar en lief wees vir mekaar. Dis reg! Dis so swaar om jou laste te dra.
is lekker om hier.